Terug na plaaslike nuus. Dis nie net Zuma se kabinetskuiwe wat dopgehou word nie, maar ook sy besluite oor die regbank. Sepies vertel meer. Die Regterlike Dienstekommissie is die liggaam wat onder meer aanbevelings aan die president doen oor watter regters om aan te stel. Die presidentskantoor het verlede week aangekondig dat president Jacob Zuma 3 van die kommissie se mees senior lede gaan vervang. Dit kom ook kort na die ANC se aankondiging dat hy net sogenaamde progressiewe regters op die regbank wil hê. Die kommissie bestaan uit 23 lede. 9 verteenwoordigers is van die regbank en regspraktyk, 1 is 'n akademikus en die res is politici. Ingevolge die grondwet kan die president 4 van die kommissielede aanwys. 'n Politieke ontleder verbonde aan die Universiteit van Kaapstad, professor Regterlike, sê enige verwikkelinge wat regterlike aanstellings raak, moet fyn dopgehou word. Judges have a lot of power in our democracy, as we know. They can overturn the legislature and the executive. They can say that the two political bodies, the branches of government, have infringed the Constitution and they can reverse their decisions. So there's a lot of power in judges. Therefore, who sits on the bench, who we have as our judges, is very, very important. Die presidentskantoor het nie verduidelik waarom advokate Dumisa Nsebeza en Ismail Semenya en die prokureur Andiswa Ndoni die trekpas kry nie. Hulle is almal prominente en gerespekteerde regslui. In hulle plek word advokate Tandi Norman en Tabani Masuku en die prokureur Sifiso Msomi oorweeg. Now, the timing of this may be purely coincidental, and I think we must be careful not to read too much into it. However, given the ongoing tensions between the President, the ANC and the Executive, and the Judiciary on the other hand, the fact that the President has decided to shuffle his pack and bring in new people to represent him on the JSC is, of course, interesting. Die vrees bestaan dat die gebeure 'n poging deur Zuma is om die regbank te beïnvloed. Maar Callen sê die vrees is voortydig. I think we must just keep a close eye on it. We shouldn't panic. I think the JSC has got 23 people on it. The numbers mean that the ANC has 7 members of parliament. They have the Minister of Justice, that's 8. And therefore, the 4 presidential delegates who sit on the JSC are, in a sense, swing voters, because the 4 plus the 8 can create the majority of 12 to be decisive in any judicial appointment. But the 4 have never really tended to operate as a bloc. They tended to be, like Dumisa Nsebeza and like Tabani Masuka now, very independent-minded people. I think we'll look at the merits of every candidate and will not blindly follow some lead that has been sent down to them by the President. Philip, so watter tipe regters sal die president wil hê in sy stoutste regbankfantasie? Die president wil dinge hê wat hy nooit gaan kry nie. Die president wil regters hê wat hulle neus uit die regeringsake uithou, wat hou van die soort van mag wat hy graag sal wil uitoefen en wat nie sal moeilikheid maak vir hom nie, maar hy gaan dit nooit kry nie en ons weet dit nou al van tevore. Dink hy dat die vervanging van sy 3 lede op die Regterlike Dienstekommissie hom dalk kan help om vanuit die graf, jy weet, nog invloed uit te oefen op aanstellings in die regbank, want hulle stel regters aan en wanneer hy klaarmaak in 2019, hierdie mense kan nog vir baie jare op die RDK dien. Is dit 'n manier om sy nalatenskap te bou? Dis moontlik wat hy dink en dis moontlik wat hy in gedagte het, of dit sal gebeur of nie. Wel, ek is redelik seker dit sal nie gebeur nie. En jy weet, ons praat van die regters maak die bank, maar die bank maak ook die regters. En die voorbeeld is altyd Mogoeng. Toe hy aangestel is as die hoofregter van die Republiek van Suid-Afrika, baie mense gesê, o genade, nou is ons in die moeilikheid, hier is Zuma se man, alles gaan nou te hel gaan, en hy het vir Zuma 'n hele paar taaiklappe gegee. Die oomblik wat jy mense het wat in daai posisie is, gebeur iets met hulle. En jy kan die regte mense probeer aanstel, maar dit beteken nie dat hulle gaan doen wat jy wil hê hulle moet doen nie. Goed, maar in reaksie op van hierdie onafhanklike regters van wie jy praat, was die ANC al baie aggressief in die laaste paar jaar, maar die laaste ruk het mense amper 'n bietjie van 'n versagting in hulle houding gesien in die NK se verklaring van Maandag. Het Mantashe baie filosofies gepraat oor judicial overreach en gesê, ag, moenie worry nie mense, dit gebeur eintlik net wanneer ons nie ons werk doen nie. Ek bedoel, sien jy 'n bietjie van 'n sagter toon by die ANC teen die regbank, maar 'n verharding miskien by Zuma? Definitief 'n sagter toon by die ANC en dit sien ons al hoe meer, want oorspronklik was daar 'n periode waar die ANC gesê het, die regters moet hulle neus uit ons sake uithou. En die publiek het gesê, wel ja, dalk jy weet, dalk moet die regering doen wat die regering doen en die regsbank moet doen wat die regsbank doen.
meer en meer het dit begin verander. En hoe meer die ANC homself in die moeilikheid gekry het en hoe meer die konstitusionele hof veral opgestaan het en die doel gedien het wat hy moet dien, het die publiek gesê hang vas. Ons kan sien wie die goeie ouens en wie die slegte ouens is. Kwedemantashe weet waar daai politieke winde heen gaan en hy weet dat hulle nie kan staan teen die regsbank nie. So vir die ANC se kant definitief. Wat Jacob Zuma dink, joh, ek weet nie van dag tot dag nie. Hy dink nog steeds dat hy invloed het, maar weer eens, ek dink nie dis waar nie. Philip, baie dankie.